jullie gereed voor die woord? En ons weet ons is in die voorhand van een baie belangrijke dag in ons landse geschiedenis. Ons morgen is vakantiedag voor de reden. Want morgen is verkiezingsdag. Voor wie het nie geweet het nie, morgen moet jij gaan kiezen. Gaan doen jou deel in een democratische land. En ja, ons functioneren in een wereld, in een land wat democratisch is. En meeste van die mensen wil, een land moet geken word als een democratische land. En of dit waar is en of het rechtig so uitgeleef word, dis debatteerbaar. En dat is baie goed wat ons beleef in de afgelopen tijd, wat dit nogal kom uitdagen. Misschien gaan ek volgens een beetje daarin raak. Maar dis kom ek juist gethema uit vanoggend, die woord ek gethema, die lewe van gevolgen. Die lewe van gevolgen. Hier waar jy sit, sit jy met gevolgen. Is dit nie waar nie? En daarom wil ek begin met die skrifgedeelte, baie belangrike skrifgedeelte. Nou die context van die skrifgedeelte, nou ons moet altyd gaan sien, wat is die context waarin die skrif geskryf is, en hoekom dit gesê is dan, want dit geef jy die prentjie, hoekom hierdie woorde gespreek is. En dis in die einde van Deuteronomium, waar God vir hulle die wet eindelijk uiteengesit het, met al die vloeken wat oor jou sal kom, as jy nie die wet sal onderhou nie, en al die seëninge wat oor jou sal kom, as jy wel die wet onderhou. Want dis voorwaarlik. Die vloeken en die seën is voorwaarlik. So, as jy hierdie wette onderhou, gaan jy hierdie seën, en jy kan die boek Deuteronomium gaan deurlees as jy wil, dis jou keuse, maar dis vol wette. En dan het hy gesê, maar as jy die wette, met andere woorde, Godse wet is Godse wil. Hallo? Dus ook om Jesus het nooit die wet kom uitveen, nie die wet kom vervul. Hy het nooit die wet kom kanselleer, nie die wet kom vervul. So jy leer iets van Godse wil, Godse plan, Godse hart, uit die wette uit. Nou, daar is baie wette wat verander het in die Nieuwe Testamentiese context. Dit verstaan ek. Maar hier is die achtergrond van die skrifgedeelte wat ek wil lees, is hy het voor die volk die wette gesit om te sê, hier is die seëninge van die wet, as jy dit onderhou, en hier is die vloeke wat oor jou sal kom, en onthou die definitie van een vloek is nie, God spreek iets oor jou soos een vloek wat oor jou gespreek word, want baie keer sal ons kyk na vloek en dink dis iets wat oor jou uitgespreek word. Die vloek is die ontbreking van die seën. Daar is nie een tussengang tussen die seën en die vloek nie. So as jy nie die seën beleef nie, dis soos lig en duisternis. Duisternis bestaan nie, maar wanneer jy lig afsit, wat bly oor? Duisternis. Precies dieselfde met die seën en die vloek. So God is goed. God sal nooit iemand vervloek nie. God wil altyd seën. Maar wanneer God se seën nie daar is nie, wat bly oor? Soos wanneer die lig afgesit word, bly die duisternis oor. So met ander woorde, wanneer julle my wil doen en in my wil beweeg, gaan julle my seën ervaar. Want God se seën geskied of beleef ons in sy wil. Godse voorsiening beleef ons in sy wil. As ons gaan kyk na die volk wat dier die woestijn getrek het, is die manna het hulle beleef onder Godse wolk, onder Godse se plek van seën. Maar wanneer ons nie in die wil beweeg nie, wat bly oor? Jy kan nie die seën van God verwag sonder die wil van God nie. So as jy nie die seën beleef nie, dan bly net die vloek oor. So as kan ons dit net duidelik maak, God is nie een wat vervloek nie, God is nie een wat een vloek oor iemand uitspreek of iets nie, God is die een wat wil seën, maar daar is altyd een deur vir sy seën om oopgemaak te word, soos ek nou genoem het, wanneer ek getrou is in my tiendes, maak ek die vensters van die hemel oor my oop, en ek beleef die seën van die Here. Wanneer ek nie getrou is nie, is die vensters toe, wat bly oor? As daar nie seëninge is nie, is daar net die vervloeking. So, wat sê hy in Deuteronomium 30 vers 19? Hy sê, ek neem vandag, en is God wat voor sy volk staan, hy sê, ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle. Met ander woorde, hier is een getuienis. Julle kan nie sê nie, want, weet, daar's, ek wil die Engelse woord gebruik, ignorance. Weet, as jy soms een oortreding begaan, kan jy makkelijk sê, maar ek het nie geweet nie. En daar's plekke wat mense regtig nie geweet het nie, en daar's tye wat mense dit as 'n verskoning gebruik. En God kom hier so en hy sê, julle het nie meer verskoning. Julle het nou my wil ontvang. Julle het nou my wet ontvang. So ek neem julle as getuies, ek neem die hemel en die aarde as getuies teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou. En natuurlik die volgende woord is 'n baie belangrike woord. En dis die woord waar rondom ons hele lewe draai. En alles wat jy doen draai rondom hierdie woord. En alles wat ons is draai rondom hierdie woord. Kies
dan die leven dat jij kan leven, jij in jou nageslag. En ek wil volgende praat oor een leven van gevolgen, want elke besluit, elke keuze wat je maakt, heeft gevolgen. En ons een beetje stilstaan rondom keuzes, want dan morgen word je uitgedaagd om een keuze te maken. Jij wordt uitgedaagd om een kruisie te gaan maken rondom een partij wat jij kiest en jij samen stem om te zeggen, en baie belangrijk, wat jij samen mee stem om te zeggen, maar ik wil dat jullie moet heers. Nou, ons weet, hier is net die municipale verkiezing. So mense gaan met de anderste gedachte gaan daar oor, en daak net kan ek jou so bietjie raad gee oor jou keuse, want ek is oor die vingers getik die Heilige Gees oor my keuse wat ek op een stadium gemaakt het. Want ons word gedryf, en ons gaan nou sien wat drijf ons keuse is, maar ons word soms gedryf oor populaire keuse of populaire raad wat mense gee. Belangrik, wanneer ek en jy een besluit maak oor wie oor ons heers, want onthou net, alles wat ek doen in die vlees, het een geestelike impak oor my leven. So alles wat ek besluit in die vlees, gaan oor na die geestdimensie, en ek beleef het in die geestesdimensie. En ek het ongelukkig op een stadium vir een partij gestem, wat saamstem met moord. En die Heilige Gees het my gesê, maar hierdie is nie gebaseer, volgens die waardes. Ja, maar, en ek wil baie redenasies, en ek het baie raadgevers gehad, en die Heilige Gees kom sê, maar wat is die belangrikste in jou leven? Die waardes van die woord, of wat goed lyk? Want wat jy voorstem het 'n impak in jou leven. Dit gaan nie noodwendige impak in jou, want ja, daar is een meerderheid stem. En ons moet ook hier onthou, Godse koninkryk is nie een democratische stelsel nie. God gaan nie op wat vir ons die beste lyk nie. God gaan nie op ons meerderheid stem vanoggend die besluit nie. God gaan oor wat hy weet die beste is en ons moet daarop reageer. Dit is een koninkryks beginsel. Die koning besluit en ons doen. Ons landse beginsel en morgens beginsel is die volk besluit en dan die regering moet doen. Nee, asof. So, hier is die uitdaging, kerk. Gaan kyk na die waardes. Want die waardes waarvoor die stem gaan impak in jou geestelike leven maak. As jy stem vir partij wat saamstem en abortie goedkeur, dan stem jy teen die wet van God, al is het een municipale stemming. Dit is een waardesysteem, want ek en jy, ons waardesysteem, ons identiteit, gaan wys ons waardesysteem, want uit jou identiteit bepaal jy jou waardesysteem. Wie is ek? En wat sy huis behoort ek? Want in hierdie huis, waar my identiteit op gebaseer is, het hierdie waardesysteem. So, gaan doen jou eie navorsing, ek gaan nie volgend vir jou sê vir wie nie, daar is bitter min partye wat eindelijk diezelfde waardesysteem uitleef. So, ons keuses is eindelijk baie makkeliker as ons daarop het gebaseer. Goed, so God sit voor ons leven en dood, die seën en die vloek, maar ons moet kies en ons leven draai om keuses. Nou net een paar dinge rondom keuses, en dit sal voor op die bord ook wees, een paar dinge rondom keuses. Die eerste ding, keuses is die middelpunt van ons leven. Elke persoon het vrye wil. Is vryheid nie wonderlik nie? Wie van julle sal saamstem, vryheid is wonderlik. Wie sal op een plek wil wees waar jy absolute vryheid beleef? Nou, as ons praat van vryheid, wat sien ons as vryheid? Geen reëls nie. Geen wette nie. Geen moeds en moenies nie. Sien julle dit as vryheid? Wat sien ons as vryheid? Dink net dat hierdie land verklaar een dag van vryheid. Een dag wat een wettelose dag is. Daar is geen wette wat bestaan nie. Wie van julle gaan veilig by die kerk uitkom? Sien, ons allemaal wil vryheid hê, en ons allemaal wil vryheid van keuses hê, maar as ons absolute vryheid het, gaan het chaos wees, stem jullie saam nie. Vryheid beteken nie, daar is nie wette nie, vryheid beteken nie, daar is nie reëls nie, vryheid beteken nie, daar is nie struktuur nie, maar elke persoon, elke van ons wat vanoggend hier sit, elke persoon wat gebore word, word gebore met wilskracht, en ons praat van menseregte, en menseregte is die plek wat jy elke keer sê, maar jy het jou eie vrye keuses. Daai vryheid is uitgedaag in ons land in die afgelope week met wat in die nuus was rondom ons sportsmanne. Want die grootste uitdaging is dat iemand gedwing word. Daar is die vryheid nie. Onmiddellik word die demokratiese stelsel bevraagteken as iemand sê, maar jy sal en jy moet. Om teen dit te gaan wat jou beginsel is. Teen jou waardesysteem te gaan,
is nie vryheid. Jy sien, ons moet volgens verstaan wat ware vryheid is, en wat het beteken om jou eie vrye wil te hê, en hoe gevaarlik vryheid eintlik is, want daar's niks, dis wonderlik om vryheid te hê, maar daar's niks meer gevaarlik as vrye wil nie. Want het resultate. Het het nagevolge. Elke keuse. Die volgende punt is, keuse is nie net gebaseer op reg en verkeerd nie. Nou, ek verstaan vanoggend, wanneer ons keuses maak, is elke keuse wat jy maak, is nie 'n keuse tussen reg en verkeerd nie. Is het nou die regte besluit of verkeerde besluit nie? Jy gaan dalk by 'n restaurant vanmiddag eet, en dan gaan jy kies, gaan ek 'n hoendertjie eet, of gaan ek 'n steikie eet? Nou, dit is nie 'n keuse tussen reg en verkeerd nie. Ek dink nie die keuse tussen reg en verkeerd by restaurant is, gaan ek groente net eet of vleis ook eet? Daar is reg en verkeerd, verstaan jy? Dit is nie, nee, grap. Okay. Vir die vegans, okay, dit is net 'n grapie. Jou keuse is jou keuse. As jy wil uitmis op die lekker van die lewe, mis uit, maar ons verstaan ook, wel, kom ons sê, daai besluit wat jy gaan eet, gaan gevolge hê. Vir manne en vrouens is daar verskillende gevolge. Die manne se gevolge is 'n bietjie hoër as die vrouens se gevolge, nou, dit is nie. Maar elke besluit het gevolge. Praat ek met die regte mense volgend. Elke keuse het gevolge. Die eienaar van die besluit dra die verantwoordelikheid van die nagevolge. Dis die realiteit van die lewe. Jy is verantwoordelik oor jou besluite. Okay? Dan, ander mense of ander beleef somtyds die nagevolge van ons keuses of ons die nagevolge van ander se keuses. Is dit nie waar nie? Dis my die groot onregverdigheid van die lewe. Is dat mense moet ly onder ander mense se verkeerde besluite. Gewoonlik kinders wat ly, want hulle is afhanklik van hulle ouers, as hulle ouers verkeerde besluite gemaak het, ly die kinders onder daardie besluite, en is nie regverdig nie. Soveel keer het jy dalk gebukkend gegaan onder iemand anders se besluit, wat 'n verkeerde besluit was, maar jy was deel van die nagevolge, al is daai persoon die eienaar van die besluit, kan ek en jy ook die nagevolge dra. Dis die realiteit van keuses, is dit nie waar nie. En ons gaan volgende bietjie kyk na, wat is die dryfkrag agter ons keuses? En ons gaan kyk na gevaarlike motiveerders van ons keuses, want die volgende stelling wil ek net maak, ons het die vryheid van keuses, maar nie die vryheid van nagevolge nie. Nou, daar is ek vra die manne, kan so lank vir my daai net gereed kry. Jy het die keuse vry gehad om vanoggend kerk toe te kom. So bly maar sit in jou vrye keuse. Ek wil volgende illustrasie maak rondom keuses, en wat dit net vir my duidelik is rondom besluite wat ons moet maak, en ons het die vryheid om die keuses te maak, maar ons keuses het nagevolge, en daar's 'n paar motiveerders in ons besluit om keuses te maak. En wat maak jou, wat lei jou, wat help jou om die besluit te maak? Wat motiveer jou om die besluit wel te maak? En soos ek nou die stelling gemaak het, jou lewe draai om keuses. En ek en jy moet reg kies, ons moet die regte besluit maak, en dit is letterlik soos om 'n pijl en boog in jou hand te vat, met 'n pijl. En hierdie pijl is die keuse, maar die aftrek van die sneller is die besluit wat eventueel gemaak word. En net so word ek en jy daagliks, elke dag van die lewe, gekonfronteer met besluite. Wie van julle moes vanoggend besluite maak? Wat gaan ek aantrek? Gaan ek kerk toe? Gaan ek nie kerk toe nie? Wat gaan ons eet vanmiddag? Julle gaan nou gekonfronteer word met 'n klomp besluite. Maar die realiteite, daardie besluit word beïnvloed. Want as ons gaan kyk na die term sonde, wat is die definisie van sonde? As jy dit direk gaan vertaal, is to miss the target. To miss the mark. Jy sien, ons word gekonfronteer en die pijle word in die boog gesit. Nou, ek wil op stadium opgehou met die sports, oor een rede, because it has too much drawbacks. Van julle sal het vang. Jy nou gesê, gaan ophou met die sports, daar is te veel drawbacks in die sports. En ek en jy gaan met besluit te maak en verstaan dat wanneer ek en jy daai besluit maak, is daar een paar goed wat moet gebeur, een paar goed wat moet plaasvind. Ek het gister die vorige gehad, ek en my seuns om die buiten in die veld in so'n competitie te gaan deelneem, en elke keer is daar
is daar vir ons een teiken gesit in die bos, en elke teiken het een ander afstand gehad, en elke teiken het die keuse gehad, wat jy sê, kan nader staan of verder staan, hoe verder jy staan, hoe meer punt te kry, nader jy staan, hoe minder punt te kry. Dus so braaf soos ons mannen nou is, gaan staan ook met een teiken, wat amper op 60 meter is, en ek besluit echt om nou skiet, goeie punte by mekaar gemaakt, maar ek maak die besluit, om te sê, mannen, watch hierdie ene. En te skiet ek om heel te mis. En dit tel toe, al my punte word omtrent toe afgetrek van dit, wat ek moes een besluit maak. Wat het my besluit gemotiveer? Want jy sien, wanneer ek met die besluit in my hand staan, moet ek besef, ek wil graag die teiken tref. En julle allemaal hoop volgend, ek tref die teiken. Wie van julle hoop ek tref hom nie? Siel, pijl is dier. Okay. As ek hom nie tref nie, nou die mense wat hierdie kant van die kerk sit, julle het nie baie goeie besluit gemaakt, vanoggend toe julle ingekom het nie. As ek hom nie tref nie, gaan dit nie net een effect op my lewe hê nie, maar het gaan een effect op een paar ander mense se lewens hê. En ek moet besef, wanneer ek staan en gereed kom om die skoot te skiet, nou ons het geleer en ons leer nog steeds, ek is nog een groentjie in die proces en ek leer nog steeds en ek kyk hoe die ouens dit doen, maar daar is een paar goed wat ek moet in acht neem, want my stans moet reg wees. Met ander woorde, voor ek die besluit maak en die sneller trek, moet my houding reg wees. Ons houding moet reg wees voor ons een besluit maak. En dan moet ek weet, wat is die teiken? En waar moet ek die teiken tref? Want somtijds wil ons besluit maak, maar ons het nie idee wat ons eindelijk wil heen. En jy moet eerst besluit, maar wat is die teiken wat ek wil tref? En dan, as ek besef wat is die teiken, gaan ek dan my aandag focus op die teiken, en om hom te tref, is het baie belangrik om akkuraat te wees, om myself te kry, om my af te sny van die omgeving rondom my. Gewoonlik dan minder mense by wees, dan gaan jy beter gefokus wees. So ek hoop ek gaan vanoggend om raak tref, want die is baie mense wat my nou dop hou. Maar ek moet besluit waar ek wil skiet. En as ek besluit het waar ek wil skiet, moet ek myself my houding gereed kry en my hele stans gereed kry om in daai rigting te skiet. En dan moet ek nie toelaat dat my aandag afgetrek word nie. En soveel keer word ons aandag afgetrek in die besluite wat ons maak, want ons kyk na die omgeving rondom ons en ons vergeet die punt. En God stel vir ons punte. Dis wat hy vir sy volk om sê, maar ek het vir julle gegee, hier is my wil, hier is my mikpunte, hier is my ideale vir jou lewe, en ek wil jy met die ideale tref, maar as jy gaan toelaat dat mense jou aandag aftrek, en as jy jou aandag gaan verdeel, gaan jy die teiken mis, en somtijds gaan die vijand van ons valse teikens daar sit, en jy gaan in die verkeerde richting mik, want het lyk dalk beter as wat jou teiken lyk, maar dit is nie die seisoen en die plan van God nie. Het ek kan makkelijk gister in die competitie na verkeerde richting gedraaid en iemand anders is die teiken geskiet het, maar het was nie my beurt op die teiken nie, en ek sal baie punte verloor het. En ek kan een gevaar vir die mense gewees het. Soos die realiteit is, ek en jy sit elke dag met die gevaar van vrye wil. Want hier is een gevaarlike ding, ek kan enig iemand sy lewe vat op die oomblik. En is 60, 62 pond trekkracht wat getrek word, en die spoed wat hy trek is omtrent 240 voet per seconde hierdie pijl. Hy kan enige dier op die rechte plek sy omtref tot die buffel doodskiet. Dat is ons wat selfs olifante al doodgeskiet het. So is een gevaarlike ding. En volgende wil ek sê dat elke besluit, nie elke in het alkie, maar een besluit is in recht en verkeerd, is een besluit is in leven en dood. En die uitdaging is dat ek en jy wil graag die teiken tref. En ons wil sien en ons wil kyk, wat is die motiverings vir die besluite wat ons maak? Is jylle gereed, jylle moet nie my aandag aftrek nie. Denk jylle kan omtref? Die taak het is kleiner as wat ek gewoond aan is. Nee, grap. Maar die impak, en ek wil volgende die skoot skiet en bid vir my, te kraak skiet. Maar ek wil hier dat jy moet verstaan wat is die impak van jou keuses. En somtijds, kan ek net dit ook byvoeg, somtijds moet jy besef, om een verder teiken te tref, en een groter teiken te tref, en raak te skiet, en akkuraat in effect op te hee, gaan die trekkracht sterker moet wees. Want jy kan omstel, verskillende
swaarte van die trekkracht. Maar hoe zwaarder hij is, en hier is die ding van ons keuzes. Somtijds is het de keuze van eerst ek staan terug, of ek sta niet terug, maar ek trek terug. Als we kijken naar die saai en maai beginsel, Here, ek kies om my tiende te gee. Wel, dit is een opoffering om my tiende te gee, maar die opoffering, en hoe groter die opoffering is, hoe groter die impak. Hoe sterker hierdie boog gestel is, hoe sterker en hoe verder gaan die pijl penetreer. Kijk maar even een beetje voor in te skuif, want hy gaan deurgaan. En is die ding soms, ons wil baie keer in die leven eerder die makkelijke besluit maak. En dis een keuze, jy kan die makkelijker besluit gaan maak. Maar die makkelijker besluit gaan nie die impak maak wat hy moet maak nie. Die makkelijker besluit gaan dalk nie tref nie, want hoe verder jy moet skiet, hoe sterker moet jou boog gestel wees, want hy skiet teen een boog, die boog skiet teen een boog, en as hy te swak gestel is, gaan jy nie by daardie punt uitkom nie. En somtijds, jylle sit hier so, en van jylle moes groot besluite gemaak het, en van jylle moes swaar besluite gemaak het, en somtijds los ons het eerder, want ons probeer, en ons trek, en ons, nee, dis te veel moeite. Hierdie keuse is te groot, hierdie keuse is te veel moeite, en ons vermy dit, en sê, kom ons gaan maar naar die kleiner een toe. Jy kan nie die hoër roeping beleef, en die seën, en die groter seën van die Here beleef, as jy nie bereid is om die groter prijs te betaal. Hierdie is, as ek gesê het, is gestel op 62 pond, so op 62 pond kan jy enige dier tot en met 60 meter doodskiet. En die realiteit is, ons moet soms die keuse maak om te sê, en dit het oefening gekos, die eerste dag kon ek hom nie trek nie. En dit het oefening gekos om hom te kant trek, en dan jou focus te stel, om te sê, ek weet waartoe ek wil skiet, en ek is dan nie gefokus op die wereld om my nie, maar ek is gefokus op die teiken, want die teiken wil ek bereik. Amper maak ek een fout. Jy sê, my houding maak saak, maar is ek ingestel. Want nou het ek om ingestel op het teiken van 40 meter, maar hy is 10 meter weg. Jy sê, is ons gereed vir dit wat vir ons voorlee? Is ons ingestel op wat hierdie besluit gaan verg van my neem? Is die hier waar ek is, en die besluit dat ek maak, is alles in plek gedink bring, en gereed gemaakt, zodat ik die nagevolgen van die besluit kan dra. Het seker maak, hy is nou weer, is op die recht in gestel. En dan, omdat ek seker is, ek gereed is, daar is een ding wat ik moet deurgaan in my gedagtes, om te sê, hou ek recht vast, trek ek recht, is ek gefokus, is al die penniekies waar ek moet wees, daar is soveel dinge wat ek besluit, op die besluit, voordat ek die teiken kan tref. En hopelijk, leef ons dan nie in sonde om die teiken te mis nie, maar ons is gefokus en ons tref die teiken. Neem maar nie hande klap geen asseblief. Gelukkig is daar nie een kolletjie op nie, anders te kon julle sien. Kom ons kyk na een paar gevaarlike motiverings. En ek wil my haas terwille van tyd. Eerste gevaarlike motivering vir ons keuses, wat gemaak het ons die teiken mis, is wel eens of begeertes. So as kyk na Eva in Genesis 3 vers 6, hy sê, toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy een lus was vir die oë. Ja, een boom wat een mens kan begeer om verstand te verkry, en sy neem van sy vrugte en eet, en gee dit ook aan haar man by haar, en hy het geëet. Het hulle nagevolge gehad van haar besluit? Hier sit ons tot vandag toe met die vervloekte planeet, oor dat Adam en Eva een verkeerde besluit gemaakt het. Al Adam het saam met daardie besluit gemaakt. Hoekom, wat het hierdie besluit gemotiveer? Begeertes. Sy het gesien, die boom was begeerlik om van te eet. As die boom wat een mens kan begeer om verstand te verkry. Die volgende wat ons keuses motiveer, is die volgende punt, is om deur kwaad of deur wraak gemotiveer te word. En die volgende paar stellings gaan ek vir jou wys uit manne in die Bybel, wat nie toegelaat het, laat hierdie motivering, hulle besluitvoering, of hulle besluitneming maak nie. Die eerste een is natuurlijk Josef. Josef het nie toegelaat, laat kwaad en wraak sy besluit te motiveer nie. Want so makkelijk kan ons uit kwaad of wraak optree, want ja, jy het my moes te nagekom, ja, jy het my seer gemaakt, en weet julle wat doen ons? En ek het enig na praatje geluister na Greta Wiet, en sy praat oor innerwels, innerlijke beloftes, wat ons vir onself gemaakt het, weens een ervaring, weens een trauma, weens iemand wat jou seer gemaakt het, weens een verhouding, teleurstelling, en dan sê vir jouself, maar ek sal nooit weer toelaat,
Of ek sal nooit weer, en ek sal nooit weer, en ons maak een innerlijke, want ons is kwaad oor die situasie, en dan kom steel die vijand van ons, want iemand vraag my in die week, is het verkeerd vir my, een jong dame, om te sê, maar ek wil nie graag getrouwd wees nie, ek het nie een drijf om getrouwd te wees nie, en ek sê, van weet jy, dit is nie verkeerd nie, maar wat is die doel en die rede vir daardie besluit? En ek geloof, rede is goed en rede is reg, maar wat wil ek uitgevind, dat sy nie een innerlijke belofte van self gemaakt het, omdat sy daar ook seer gekryd in een vorige verhouding, om te sê, maar uit my kwade gevoelens, uit my teleerstellings, uit my wraak, wil ek myself nie weer blootstel nie, en wil ek nie die besluit maak nie. En Josef kon wraak geneem het. Josef weet al, sy broers het al verkoop. Hulle wil hom eers doodgemaak het. En ons ken die pad van Josef, en ons ken die story van Josef, maar het is so mooi toe homself van sy broers blootstel, en ons weet, hy was tweede in bewind van die hele Egypte, net onder Farao. En hy kon doen met sy broers net wat hy wil, maar hoor wat doen, hy sê in Genesis 45 vers 4, hy sê verder, sê Josef en sy broers, kom toch nader na my, en toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer Josef, vir wie julle na Egypte verkoop het, maar wees nie bedroef nie, en laat daar geen ontstemming by julle wees, dat julle my hierin verkoop het nie, want om lewens te behou, het God my voor julle uitgestuur. Dis wow. Hy kon daardie pyl op 'n ander manier afgetrek het. Hy kon sy visier op sy broers gesit het, en sê nee, ek gaan eers vir julle 'n punt wys. Julle het my daar in 'n put gegooi, julle het toegelaat, en weens julle besluite, het ek in die tronk beland, het ek hier al die goed gegaan, maar jy sien, Josef is 'n dromer gewees, en 'n dromer is iemand wat die groter prentjie raak sien. Josef het die groter plan van God gesien, en somtijds dink ons, dat mense kom ons daarna, en het kom steel by ons, maar ek wil vir julle sê, in die almag van God, kan hy juist dit wat my mense jou te nagekom het, gebruik tot sy eer, en tot redding van daar dieselfde mense. Want hulle keuse het eindelijk hulle gered. Hulle slegte keuse, maar die wonderlike van Josef, hy het nie toegelaat, laat wraak of kwaad, sy besluit teenoor sy broers motiveer nie, en kerk, dis waarvoor ons harte moet bewaar, is dat dit wat mense na ons kant toe bring, en dis wat mense ons mee seer gemaak, laat ons nie toelaat, dat dit ons besluit te motiveer teenoor hulle nie. Die volgende ene, wat ons besluit te motiveer, is dier anderse keuses. Ons kies baie keer, en ons keuses is gebaseer op ander mense se keuses. Ek het nou daardie dag illustrasie in Woensdag aand gehad oor kommunikasie, en wanneer iemand 'n bal vir my gooi, want dis wat kommunikasie is, eintlik jy gooi die bal vir daai persoon, en daai bal persoon gooi weer vir jou bal terug, en dis wat kommunikasie is, en ek sê vir julle, die mate wat ek die bal gooi, in daai hardheid bepaal gewoonlik hoe hy teruggegooi word. En baie keer maak mense besluite wat ons nie meer saamstem nie, of besluite wat ons voel, maar weet jy wat, ons wil toch net allemaal gelukkig maak, ons wil allemaal net tevrede hou, en kom ons maak hierdie besluit, sodat die mense net tevrede is, so ons maak een besluit nie uit ons wil, of uit ons waarde systeem uit nie, maar ons maak die besluit, dier ander mense se keuses, en ek wil gaan na Josua se lewe toe, en as ek dink aan Josua se lewe in die week, het ek net dink aan Josua, en ek dink, wat se frustrasie moes Josua beleef het, dink aan Josua en Caleb, die enigste twee manne van hulle ouderdom, nou ek neem aan hulle was diep in hulle 20s gewees, ek skat diep in hulle 20s, jong 30s, want ons weet, allemaal onder 20 het gesterf in die woestijn, maar Josua en Caleb was ouder, maar hulle was twee van die 12 verspieders wat teruggekom het en gesê het, God sal vir ons die land gee, ander 10 sê nie, hulle gaan nie, en die volk besluit om nie God te vertrou nie, en God besluit om te sê, oké, okay, omdat julle my nie vertrou nie, hier is die gevolge van julle besluit, om nie in my te glo nie, julle gaan in hierdie woestijn bly, tot hierdie generasie uitgesterf het, nou Josua en Caleb, sal julle saam met my stem, die regte besluit gemaak, hulle het die geloof gehad, maar dink dan, hulle moes vir 40 jaar, saam met hierdie klomp mense bly in die woestijn, hulle wat die regte besluit gemaak het, en as het ek nou gesê, somtijds gaan ons gebikkend, onder ander mense se besluite, daai twee ons het geweet, hulle kan God vertrou, hulle het ook gesê, ons gaan God vertrou, hulle het gesê, ons kan hierdie reëse verslaan, want God het gesê, as God gesê het, kan ons het doen, en die rest van die volk sê, nee, ons glo nie, ons vertrou nie, bammer, wel, Josua Caleb, sorry, julle gaan vir 40 jaar, ek dink Josua Caleb, dalk nie, maar as ek hulle was, het ek nogal frustreerd geraak met die klomp, want as gevolg van julle ongeloof, sit ek in hierdie penarie. As gevolg van julle ongeloof, moet ek manna eet elke oggend.
waar daar een land is wat oorlog van melk en jening wat voor ons wacht. Wat ons al reeds in besit kon neem, maar as gevolg van julle ongeloof, sit ons hier so, en ek lees Josua se frustrasie met die volk, en in die volgende woorde wat ons altijd so makkelijk aanhaal, en so gereeld aanhaal oor Josua se leven, en as jy die context gaan lees van Josua, ek weet nog nie wat is die hoofstuk, miskien Josua, dis in die einde, heel tweede laaste, of die laaste, Josua 24, denk ek, wat hy sê, ek het ongelukkig hy gedeelte uitgelos, maar hy sê so, maar hy sê, as dit verkeerd is in julle oë, om die Here te dien, sê vir die volk, nou hier staan hy voor die volk, dis die einde van die beloftes wat hulle in besit geneem het, hulle het al die stede oorwin, en hulle die stede begin uitdeel, en hy kom verkondig in die volk, hy sê, dink net wat God vir julle gedoen het, sien net, hoe hy tot perrebye gestuur het, om die volk te verslaan, en vir julle die oorwinning te gee, dis hoe goed God vir julle was, dis hoe goed God vir julle is, maar hy kom op een plek en te sê, okay, want hy was al op hierdie plek gewees met die volk, want hy sê, maar ons kan het in besit neem, en hulle het die verkeerde besluit gemaakt, hulle het nie God gedien nie, hulle het nie God vertrou nie, en hier kom hy voor hierdie volk, hy sê, okay, julle moet nou maar kies, julle moet kies wat vir julle gaan werk, hoor dat sê, hy sê, maar as het verkeerd is in julle oom die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode, wat julle vaders daaroor kan die Efraat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon, julle moet nou keuse maak, want God het nou vir julle al hierdie goed gegee, hy was so goed vir julle, hy het julle die oorwinning gegee, maar julle moet een ding weet, hierdie Josua, is nou moeg vir julle keuses, ek is nou moeg vir die nagevolge van julle keuses, ek is moeg om in die woestijn te sit, as gevolg van julle keuses, ek en my huis, kies wat julle wil, ek en my huis, en somtijds moet ons dit vir mense rondom ons sê, somtijds moet jy dit vir die familielede sê, somtijds moet jy dit vir vriende sê, om te sê, leef soos jy wil, doen wat jy wil, maak soos jy wil, maar ek het een besluit gemaakt, en my besluit vat ek verantwoordelikheid oor, en ek staan by my besluit, ek en my huis, kies wat jy wil kies, sien jy die Josua, lees jy die frustratie, jy moet nou besluit maak, want jy het oor en oor teruggegaan na afgode toe, maar ek en my huis, my keuse, ons gaan Here dien, so Josua het nie toegelaat, dat ander mense besluit en meer sy leven regeer nie. Hy het opgestaan, en hy het gesê, maar ek maak nou my keuses, want ek gaan die gevolge dra, ek en my huis, ons sal Here dien. So ons motivering moet nie wees, en ons moet nie bly gebukkend gaan onder ander mense se keuses nie. Ons moet 'n besluit maak, en moet die besluit bly, en daar die besluit voor God staan, en sê, Here, ek en my huis, ons gaan Here dien. En die laaste motivering, is natuurlijk dat ons somtijds, en die mense rondom ons, besluit uit selfsug of die eie ek maak. Wat is in dit vir my? Wat se voordeel kan ek trek uit? En hier is een man wat vir my een groot voorbeeld is, wat glad nie toegelaat het, dat sy besluit het dier die eie ek aangevuur of gemotiveer word nie. En dis die man met die naam van Salomo. God kom voor Salomo en ons het altyd geleer dat God het voor Salomo 3 keuses gegee. Hy het nie 3 keuses gegee nie. God het sê, jy kan 1 besluit maak, net wat jy wil. Dis 'n onbeperkte besluit. In een droom, in een nachtgesig, het die Here met Salomo gepraat, en daar is een rede, as jy bykie die achtergrond gaan lees, God gee nie sommer net vir enig iemand hierdie oomblik van jy kan besluit wat jy wil, en die almachtige vraag wat jy wil, en hy gaan dit vir jou gee nie. As jy gaan lees, die hoofstukke voor dit, was Salomo een wat heel dag, hy het 1000 offers op die heuwel gebring vir die Here. Dis wat ek vanoggend sê, God reageer op ons aanbidding. Salomo was een worshipper. As jy gaan lees hoeveel keer Salomo offers in die Oude Testament in die context is dieselfde as ons aanbidding. En hy een, dat is jy net voor die vorige hoofstuk gelees, het hy op die een heuwel, die hoogste heuwel, die vernaamste heuwel, het hy 1000 offers aan God gebring. En God reageer in die droomgesig om te sê, Salomo, omdat ek jou eerste liefde is, en jy my so aanbid, sit ek voor hierdie keuse. En sê, toe verskyn die Here in Gibeon in 1 Konings 3 vers 5 tot 6, en toe die Here in Gibeon in 'n nagtelike droom aan Salomo, en God sê, begeer wat ek jou moet gee. Wow, onbeperk. En ons weet, wat kies Salomo? En die beest op 1000 heuwels, die goud en die silwer behoort aan God, die aarde en die volheid behoort aan hom, Salomo het self geskryf ook. En wat? Wat kies hy? Vers 9, is die gedes aan die knecht, een opmerksame hart, om recht te spreek oor die volk, om tussen goed en kwaad te onderskei,
Want wie zou hier die talrijke volk van u kan regeer? Engels praat van, give me an understanding heart. Die oorspronkelijke Hebreeuwse woord is my so mooi, is die woord shama. Shama betekent to hear intelligently. Om intelligent te luister. Natuurlijk naar Gods stem te luister. En Salomo maak een besluit niet voor homself nie. Hy maak een besluit voor die volk van God, wat hij moet regeren. En daarom weet ons, het God gereageer op daardie besluit, en hy sê, dit was goed in die oor van die Here vers 10, dat Salomo dit begeer het. En God het vir hom gesê, omdat jy hier die versoek gedoen het, en nie vir jou een lang leven begeer het, en nie vir jou rijkdom begeer het, en nie die leven van jou vijand begeer het nie, maar vir jou verstand begeer het om rechtszaken te verhoor, so doen ek dan volgens jou woord. Ek gee jou een wijse en verstandige hart, zodat een soos jy voor jou nie gewees het, en een soos jy na jou nie sal opstaan nie, ja, selfs wat jy nie begeer het nie, sal ek jou gee, rijkdom, sowel as eer, zodat onder die konings niemand soos jy sal wees, al jou daan. En ons weet deze resultate, maar hoekom? Hy het nie besluit, hy het selfsug geneem nie. As God voor jou vandag moet staan, en sê, begeer wat jy wil, wat gaan jou keuse wees? Wat is die motivering van jou keuse? En volgende wil ek het saamvat met die belangrijkste besluit, want ons leven draai om keuses. Die belangrijkste besluit wat je ooit in je leven kan nemen, is die besluit om Jesus aan te nemen. Dit is die enigste besluit wat vir jou hoop gee. Dit is die enigste keuse wat jou zekerheid gee op je eeuwige leven, is die keuse om Jesus aan te nemen als je verlosser, je zaligmaker, die koning van je leven. Johannes 1 vers 12 sê, en allemaal wat om aangeneem het, dit is een keuse. Jy maak die besluit om te sê, ek neem Jesus aan, ek aanvaar hom as die Seun van God, ek aanvaar dat hy vir my gesterf het in die kruis het van Golgotha, ek aanvaar en ek glo dat hy opgestaan het uit die dood, deur die krag van die Heilige Gees, nadat hy vir my sondes gesterf het, en ek aanvaar dat hy sit in die regterhand van die Vader, nadat hy opgeneem is in die hemele, en hy regeer tot vandag toe. Dis om Jesus aan te neem, en daardie aanneming van Jesus Christus, daardie besluit, want geloof is 'n keuse. Geloof is nie 'n gevoel nie. Dis 'n besluit wat ek maak. Omdat ek daardie besluit maak, gee dit my hoop, gee dit my sekerheid op die ewige lewe, want allemaal wat hom aangeneem het. So lief het hy die wêreld gehad, dat ons nie verlore sal gaan. As ons in sy seun glo, sal ons die ewige lewe beerwe. Die keuse is om Jesus te volg, en ek sluit af, om dit net in te belyn met die keuses wat ons nou geleer het, wat ons keuses motiveer. Die eerste ding, wanneer ek kies om Jesus te volg, wanneer ek kies om Jesus aan te neem, kruisig ek die vlees. Soos ek sê, ek wil 'n keuse maak, ek wil die teiken tref, is daar 'n paar besluite wat ek moet maak om die teiken te tref, paar besluite oor my houding, paar besluite oor die verstellings wat ek moet maak om die teiken te tref, en om die teiken, met ander woorde, die wil van God uit te leef, is daar 'n paar keuses en 'n paar verhoudingsverstellings wat ek moet maak, en die eerste een is, ek moet leer om my vlees te kruisig. Galasiërs 5 vers 24 sê, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Ek kan nie meer toelaat dat begeertes my besluit te maak nie. Ek moet Jesus die middelpunt maak van my keuses. Tweede punt is, ek kan nie meer kwaad met kwaad vergeld nie. Josef het dit vir ons geleer. 1 Petrus 3 vers 9 sê, jy sien, wanneer ek 'n keuse maak om Jesus te volg, maak ek 'n keuse om my roeping uit te leef. Maak ek 'n keuse om soos Jesus op te tree en te doen wat hy van my verwag. Hy sê, vergeld, 1 Petrus 3 vers 9, vergeld geen kwaad met kwaad, of skelwoorde met skelwoorde nie, maar seën inteendeel, omdat jy weet dat jy hiertoe geroep is, sodat jy seën kan beerwe. Soos nie kwaad met kwaad vergeld nie, het Josef nie vir ons die voorbeeld gestel nie. En dan moet ons God gehoorsaam bo mense. Soos Joshua ons die voorbeeld gestel het, en sê, julle kies, ander mense maak hulle keuses, maar ek gaan nie meer my lewe baseer op ander se keuses nie. Ek maak my besluit. God is nommer 1 prioriteit. Ek gaan God behaag bo mense. En die disippels was kort uitgedaag in die boek van Handelinge, en ek hou daarvan wat hulle sê, weet, Petrus in Handelinge 5 vers 29 sê, hy sê, Petrus het in die apostels antwoord en sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. Dus toe hulle wil gestop het om te sê, hulle mag nie meer die evangelie verkondig nie.
En hy sê, maar ons kan nie die keuse maak nie. Want ons het gekies om in God meer gehoorsaam te wees dan van mense. En dis waar kan jy met wees in ons verhouding met Jesus. En die keuse wat ons maak om te aanvaar as ons verlosser, ons saligmaker en ons koning, is ek leg my eie wil neer. Ek leg die wil van mense neer. En ek doen Godse wil bo alles. As ek dan eerder gehoorsaam wil wees aan God bo mense, is daar een prijs om te betaal. En die prijs is die eie ek. So Salomo daai prijs betaal het, toe hy die besluit gemaak het, volgens die mense wat hy moes lei, nie volgens sy eie begeertes nie, volgens sy eie planne, sy eie wil nie, het hy homself verloon. En net so kom daag Jesus ons uit, en sy disciples uit. Matteus 16 vers 24, toe sê Jesus vir sy disciples, as iemand achter my aan wil kom, enig iemand wat achter Jesus wil aankom volgend, hier is een moed. Hier is nie optie nie. Hier is een moed. Jou kies om Jesus te volg, gaan die volgende van jou vraag. As iemand achter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Met ander woorde, die lewe gaan nie meer oor die, hulle praat van nuwe drie eenheid, me, myself en I. Die wereldse eenheid. Me, myself and I. Nee, ons kies om die goddelike eenheid, die Vader, die Seun en die Heilige Gees te gehoorsaam en hulle te volg en hulle die hoogste prioriteit in ons leven te maak, zodat ons ons besluite kan maak volgens sy wil en sy plan. En ek sluit af met die skrifgedeelte wat ek begin het, waar God voor sy volk kom en hy staan voor my en jou elke dag. So ek sit voor jou die leven en die dood, die Seun en die vloek. Kies dan die leven, dat jy kan leven, jy en jou nageslag. En wat is hierdie keuse? Hierdie keuse verduidelik hy vir ons in vers 20, deur die Heere jou God lief te hê, na sy stem te luister en om aan te hang. Dit is die belangrikste keuse, bo alle ander keuses. Want dit is jou lewe en die lengte van jou dag. Die beter keuse. God eerste. So lyk jou besluite. Wat motiveer jou besluite? Het jy op 'n plek gekom om te sê, Here, maar ek kies bo alles om u te volg. Mag jy hulle seën, mag jy 'n wonderlike Sondag verder hê. Op ons hele woensdag aand.